Die VF+ Jeug loods sy eie jeugwerksbemagtigingsnetwerk SA Talent, waar enige Suid-Afrikaner kan registreer. Die ontwikkeling van SA Talent is op antwoord gewees aan die regering se pogings om jeugnetwerke te skep. Ek dink byvoorbeeld aan president Cyril Ramaphosa se Yes for Youth bemarkingsveldtog. Maar dit sluit egter wit jeug uit. Werklose jeug word op grond van hulle kleur teen gediskrimineer en toegang tot hierdie netwerk geweier. Veranderinge op hierdie netwerk is steeds nie voldoende nie en diskrimineer steeds teen wit jeug en die VF+ Jeug het 'n klag by die Menseregte Kommissie hiervoor ingedien. Werkloosheid in Suid-Afrika affekteer almal, wit en swart. Maar met drakoniese swart ekonomiese bemagtigingswetgewing is dit moeilik vir jong mense om werk te vind. Yes for Youth sê dit wil groter as ras wees, maar diskrimineer gebaseer op ras en dit is ongrondwetlik. Die onbillike diskriminasie van die born frees wat na 1994 gebore is, moet end kry. Hulle kan nie blameer word vir ongelykhede wat tans in Suid-Afrika is nie. Die regering mag nie toelaat dat hulle ons identiteit bepaal en ons kleur bo enigiets stel nie. Die VF+ Jeug wil bou aan 'n beter toekoms vir Suid-Afrika en nie aan 'n beter verlede nie. Met SA Talent wys die VF+ dat ons skroom nie om te slaan teen ongelykheid nie. Ons sal terugslaan teen diskriminasie en ons sal veg vir 'n toekoms in Suid-Afrika. Ons as VF+ Jeug sê dat die jeug moet terugeis wat syne is. Hulle moet terugslaan teen diskriminasie en hulle moet veg vir hulle regte in Suid-Afrika.